Welkom na ons video oor die joernaal van sluitingsoordragte. In hierdie sessie sal ons die proses ondersoek om saldo's van tydelike rekeninge na permanente rekeninge te skuif, 'n belangrike stap aan die einde van 'n finansiële periode. Om te begin, ons sluit inkomsterekeninge deur hul saldo's na die inkomsteopsomming oor te dra. Hierdie stap verseker dat alle inkomste in ag geneem word voordat die netto-inkomste of verlies bereken word. Volgende sluit ons af uitgawerekeninge deur hul saldo's na die inkomsteopsomming te skuif. Dit stel ons in staat om die netto-inkomste of verlies vir die tydperk akkuraat te bepaal. Die finale stap behels sluit die inkomsteopsomming. Ons dra die saldo daarvan oor na behoue verdienste of die kapitaalrekening, voltooi die proses en berei voor vir die volgende finansiële periode. Ten slotte, joernalisering sluitingsoordragte is noodsaaklik vir die herstel van tydelike rekeninge en die konsolidering van finansiële resultate. Hierdie proses verseker akkurate finansiële verslagdoening en berei rekeninge voor vir die komende tydperk.